Van hier langs my JC. Ons stap al 'n lang pad saam met hom. En as jy op YouTube gaan, dan sal jy een van sy preke ook daar kry. En hy is 'n man wat van jongs af graag te besluit, hy wil saam met die Here 'n pad stap en hy staan vir wat reg is. En ek is trots op hom. En hy het al 'n paar keer gesien, sê hy dink daaraan om dalk eendag ook in die bediening te gaan. En hy wil graag saam met die Here 'n pad stap in sy hart. En is 'n goeie seun. En ek glo sy pa en sy ma is baie trots op hom vandag dat hy besluit het om saam met die Here te. Liewe, baie baie dankie dat u in JC se lewe ingekom het. En dat u saam met hom 'n pad stap. U het van baie talente gegee en hy wil alles tot eer van u naam doen, my God. Geef hom die wysheid om elke dag te stap in u weer. Dat hy 'n groot man vir u kan word, asseblief. Maar waar hy vandag besluit het, hy wil publiek wys dat hy graag in die watergraaf wil ingaan en sy verlede afwas en saam met u 'n nuwe lewe begin, vra ek dat u dit sal seën. En nou, JC, bid ek, doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees.